Lekker om weer by Logos te wees, môre vriende. En ek sien sommer regtig uit na hierdie week. Ons begin vanmôre met die genesing van die siel seminar. Hy volg op die kruis seminar, maar ek gaan nou vanaand by die inleidende, gaan ek dan net so vir julle weer vinnig in die prentjie bring, ek gaan aandag gee daaraan. Ek wil vanmôre so gauw moontlik, vinnig moontlik, by dit kom wat ek op my hart gekry het, wat ek glo dan ook Vader se hart is, wat hy met julle wil deel. Maar voordat ek nou vanmorgen enigszins iets sê, wil ek eers sê, julle moet hoor wat ek nou sê. Julle sal moet vanmorgen die vaderhart van Vader God moet oorklop in hierdie boodskap. Hoor julle? Hy kom vanmorgen nie soos 'n vader na julle toe, nie. Hy kom as 'n vader na julle toe. En hy gaan ferm wees, hy gaan reguit wees, hy gaan nie doekies omdraai nie, maar in die hele bediening wat hy vanmorgen aan julle as gemeente gee, kom hy in sy vaderhart na julle, en sy julle vaderfiguur na julle, om dan met julle te praat, nie om nou weer te verwond nie, of dan nou weer terug te werk na die verlede toe nie, maar om toch vir julle te bring by 'n punt wat hy dit wat hy wil sê, en ek gaan dit nou vir julle verduidelik, dit wat hy wil sê, bring by 'n punt van 'n volkome deurbraak, sodat julle werklik kan staan op 'n vaste fondament. So, julle sal die vaderhart van Vader God moet oorklop in hierdie boodskap vanmôre, as jy met julle reguit praat. Hierdie boodskap wat vanmôre na julle toe kom, is 'n tydige boodskap. Dit is nou die tyd vir hierdie boodskap. Dit is nou die julle tyd as gemeente vir hierdie boodskap. Dit is nou jou tyd vir hierdie boodskap. Dit is 'n tydige boodskap. Ek kom nie vanmôre met 'n preek na julle toe nie. Ek kom nie om vir julle te preek nie. Maar ek kom vir die aflewering van 'n boodskap uit Vader God se vaderhart. En ek sê nie hierdie dinge ligtelik nie, hoor. Ek sê dit nie ligtelik nie. So, dit is nou die tyd, is julle tyd, dit is ons tyd, my tyd, jou eie persoonlike tyd vir hierdie spesifieke boodskap. 'n Tyd gelede het ek myself afgesonder rondom 'n baie spesifieke gedagte wat ek in my kop gekry het oor 'n Ou-testamentiese beeld. Hierdie Ou-testamentiese beeld wat 'n Ou-testamentiese uitdrukking is, het in my kop opgekom en my hart gekom. Ek het ook geweet dat dit staan op twee plekke in die Ou Testament. Dit is 'n Ou Testamentiese uitdrukking, maar daar is iets niets in daai hele uitdrukking, het ek net ervaar. So ek het my gou een kant gekry daar in my spreekkamer op daai stadium, weet ek, was ek geweldig baie aan die bedien. Maar ek het my so 'n bietjie afgesonder, maar ek het nou so 'n bietjie gedagtes sommer net so gegee. Ek het nie gaan kyk waar dit staan nie, ek het maar net my gedagtes laat gaan daaroor. En toe het ek het eers daarby gelaat en toe weer verder bedien, maar toe raak het werklik dringend. En toe een oggend 5:00, as ek kan reg onthou, dit was nog donker geweest, het ek my daar my gebedskamer, spreekkamer, studeerkamer nou een kant gekry. En toe het ek my papiere gereed gekry, Bybel gereed gekry, aantekening boekie, en toe sê ek, Vader, hierdie beeld leef nou hier in my hart, en ek weet dat U wil vir my iets deurgee in verband met hierdie beeld. Praat nou met my, en toe gaan kyk ek ook waar het staan, en ek het dit in my agterkop gehad, hy staan op twee plekke in die Ou Testament. En toe kry ek die eerste ene, toe is ek nou eers daarmee tevrede, en toe begin ek net die gedagtes wat in my kop opkom net neerskryf, en dis al wat ek vanmôre met julle gaan deel. En die gedeelte wat ek het toe kry waar daai uitdrukking toe staan, Jeremia 4 vers 3. Ou vertaling, braak vir julle 'n braakland. Nuwe vertaling, ploeg vir julle 'n braakland. Ploeg vir jou 'n braakland, braak vir jou 'n braakland. Dit is die uitdrukking. Dit is die boodskap wat na julle toe vanmôre kom. Maar nou moet ons natuurlik net gou kyk na die breër verband, ou vertaling, lees nou verder en sê, en saai nie onder die doring sien, dit bring net die dood. Besny julle vir die Here en verwyder die onbesnedenheid uit julle harte uit, typiese Ou Testamentiese uitdrukking van die besnydenis van die hart, nuwe vertaling sê, en moenie in die doring saai nie, wy julle aan die diens van die Here en verwyder alle ontrou uit julle harte uit. Hierdie volk het vir hulle gaan besoedel met die heidendom en met die afgoderij van die heidendom, hulle het van die Here hulle God weggedwaal. Nou kom hierdie jong profeet Jeremia en hy spreek in die naam van die Here en hy spreek hulle aan en hy sê vir hulle, julle moet julle tot die Here bekeer. Hy roep hulle op tot 'n bekering, want bekering word gerig aan die adres van die volk van God. Die volk van God moet hulle tot die Here bekeer. En dit beteken die volgende, verwydering van alle afgoderij nou in hulle geval onder hulle uit, alle onreinhede, alle sondes, alle ongeregtighede, alle leuns, alle onreg, booshede, bedrog, korrupsie, ontrouheid, liefdeloosheid,
al die goeders wat van die heidenes moet verwijderd word, onder hulle uit afgesnijd word van hulle, terugkeer naar die Heere hulle God, en dat die Heere gepraat het, Jeremia het gepraat, en die Heere praat door Jeremia en sê, en as julle dit nie gaan doen nie, gaan ek vir julle wegvoer in ballingskap, want julle is onder die wet en gaan vir julle straf. Precies wat toe gebeur het. Word in ballingskap weggevoer, toe moes hierdie jong profeet Jeremia weer vir die volk gaan bemoedig in die ballingskap, om weer vir hulle daar die woord van die Heere te bring, want hulle het nie hulle braakland geploeg nie. Nou, ek wil graag by hierdie beeld aansluit vanmorgen. En ek wil het verder uitbrei, en ek wil het verder verdiep. Vader, se dringende boodskap aan julle is, ploeg vir jou, een braakland. Dis nou die tyd. Dis nou julle tyd. Dis nou jou tyd. Ek het net uitgevind, terloops, in daar die hele tyd van hierdie hele saak voorbereid, dat die boere in die noorde verstaan, een braakland anders as die boere in die suide. In die noorde het hulle vir my gesê, toe ek nou daar in een deel was, wat ons maar die Laveld genoem het, nou Mpumalanga, het een boer vir my gesê, braakland is een land vir hulle wat daar een kant lee. Hy was nog nooit gekultiveer nie, hy was nog nooit opgeploeg nie, daar is nog nooit een oes daar opgebring nie. Hy lee maar net daar een kant. Een boer het vir my gesê, ek ry baie keer daar voorbij, dan kyk ek daar stuk land en dan sê ek vir myself, en ek sê vir daar stuk land, een dag is een dag, dan tackle ek vir jou. Maar die boer hier in die suide verstaan het anders. Daar was al op gekultiveer, daar was al boerderij activiteite, daar was al een oes gewees. Nou laat hulle die land rus. Hulle laat hom vir tenminste 2 na 3 seisoene rus. En dan kom hulle weer terug. Nou, hoe jy ook al een braakland sien, ploeg, sal jy moet ploeg. En ek weet dat die braakploeg loop heel wat dieper as die saaiploeg. Daar sal moet omgeploeg word, daar sal moet klippe uitgehaal word, die slechte peste sal moet verwijder word, en onkruid wat sleg is sal moet verwijder word, terwijl die ander ingeploeg word. Dit moet skoongemaak word, dit moet gereinig word, dan kan het weer gekultiveer word, dan kom die saaiploeg later van tyd, en dan kan daar gesaai word, en geëg word, en gewag word vir die reen, dan kan daar een oes weer opkom, maar ploeg, sal jy moet ploeg. Dit wat lang braak geleed, dit wat lang toegemaak is, dit wat lang verborgen gehou is, dit wat lang diep in jou hart weggesteek is. Dis nou die tyd dat al die diep verborgen dinge uitgehaal moet word. Dis nou die tyd vir oopmaak. Dis nou die tyd vir uithaal. Dis nou die tyd vir genesing, herstel en uitsortering. Die goed wat onrein maak, die goed wat seer maak, die goed wat zwaar lê en saamgesleep word, die goed wat woedend maak, die goed wat bitter maak, die goed wat as bagasie saamgesleep word, en jy weet mos, baggage word garbage, die goed wat huidige verhoudinge vertroebel, onminseer pyn verbrokkeling veroorsaak, die goed wat diep weggebere word, en jy 'n muur rondom jou bou, om ander weg te hou, sodat hulle net nie oor die muur kan inkyk, om werkelijk te sien wat in jou binnenkant aan die gang is nie. Dit is nou die tyd om 'n braakland te ploeg, sê die Here. Dit is 'n boodskap vir alle Christene, van die kleinste tot die grootste, van die jongste tot die oudste. Maar ek wil vanmôre die vrymoedigheid neem om te sê, dit is 'n boodskap spesifiek gerig aan my eie geslag, die manlike geslag, want ons praat mos nie. Jy moet een seenskind van kleintyd af leer om sy innerlijke emoties onder woorde te bring en uit te spreek. Jy moet het vir hom leer. Vir een meisiekind help jy net so bietjie gees, so bietjie rigting en daar gaat sy. Maar een seenskind moet jy leer om dit wat hy ervaar en voel hier in sy binnenkant onder woorde te bring. Nou doen ons het nie. Slip jou huil. Ons wys nie ons emoties nie, want ons is manne. Ons het niemand nodig om vir ons enigszins begeleiding te gee nie. Ons is sterk genoeg om die ding self te doen, man. Ons wys nie ons emoties nie. Dis waarom ek in my spreekkamer, toe ek spreekkamerwerk gedoen het, hoeveel jong manne, fris uitgegroeide jong manne en manne voor my sien sit het. Uiterlik fris en sterk geboude manne, maar binnenkant, net so 'n klein fetusie, het nooit ooit emotioneel volwasse geraak nie. Ek wonder hoeveel keer in my spreekkamer moes ek geluister het na vrouwens. 95% van die mense wat my spreekkamer besoek het was vrouwens. Mans praat nie, mans wil nie kom nie, jy moet baie keer 'n brief skryf, jy moet hom gaan sien, jy moet vir hom sê, kom, ek wil met jou praat.
Stel jy daar in belang nie, maar dan moet ek myself onderbreek. In die afgelope paar jare daar 'n verandering beginne inkom. En man is meer gewillig om te praat en selfs op tienerkampe die seunskinders meer besig om nou uit te kom en te praat. En ek dink tog dat Angus Bakken se bediening het iets daarmee te doen. Om net weer 'n ruimte te skep in ons land vanaf verskillende verhoë, om net weer 'n ruimte te skep vir die manne om te kan kom praat en iets te kan uitbring, mag nog ver te min. Maar die vrouens kom sit daar, meer die emosionele samenstelling, meer die een wat ingestem is op verhouding, hulle sal veg vir die behoud van verhoudinge. Maar ek het dit hoeveel keer gehoor in die spreekkamer, dan sit die vrou daar, sê sy, jy weet dominee, ek wens net dat ek kan weet wat in my man se kop en wat in sy hart aangaan, want jy sien, my man praat mos nie. Ofwel, as die man saamgekom het as ouers, Ek er deel wat daarvan beleef, maar in hierdie een geval sien ek nog daai man en vrou. Dis nou al hele knoppie jare gelede, maar ek sien hulle nog, ek kan hulle afskilder. Die man het kom sit, hy net so voor hom gekyk op die mat. Die vrou het nou kom inleidend praat, waaroor hulle kom praat het, oor hulle 17-jarige seun, wat nou matriek is, hy is besig met matriek eksamen, en hulle is bekommerd oor hom, en sy het nou probeer om nog so te beginne uitle. Toe begin hy skielik te praat, terwyl hy net so voor hom kyk op die mat, hy het nie opgekyk nie, ek sal het nog nooit vergeet nie, en ek haal hom aan, ek dramatiseer nie, skielik kom hy in op die gesprek, terwyl hy so op die mat kyk, en hy sê, ai dominee, ek het so probeer om 'n goeie pa vir hom te wees, maar in die afgelope tyd het ons agtergekom, daar pla iets vir hom, iets is nie reg nie, ek het nou een aand ingestap in sy kamer, en ek het vir hom gesê, Boeta, pa sien mos nou, daar is iets verkeerd, in die afgelope paar weke is jy nie jouself nie, jy socialiseer nie met ons nie, jy kom nie uit vir aandete nie, jy doen nie jou huiswerk nie, jy sit nie die hele tyd hier in jou kamer toegesluit, jy praat met niemand nie, praat met my, wat is verkeerd, wat gaan hier in jou binnenkant aan, dat ek kan kyk, dat ek jou kan help, of dat ek hulp vir jou kry, maar asseblief, praat met my. En toe kyk jy vir die eerste keer op daai ou se gesig, sal ek nooit vergeet nie. Sê jy vir my, maar doen my nie 3 weke gelede, toe skiet hy homself dood binnen die stort. Hy sê, my vrou was besig om die skottelgoedjies te hanteer, ek was al wegwerk toe. En sy het gehoor, hoe kom hy in die badkamer ingestap, sy hoor, hy gaan die stort aan, hy blok daai dag vir 'n vak wat hy die volgende dag moet skrywe. En terwyl sy besig is aan met die skorrelgoed, en toe hoor sy iets in sy standstil, en sy sê vir haarself, het ek nou iets gehoor, of het ek nou nie iets gehoor nie? En sy droe haar hande af, en sy stap, na die badkamer toe. Klop aan die badkamer deur. Boeta, Boeta, vat aan die knop van die deur, en hy is gesluit. Daai vrou het hysteries oor die pad gehardloop na 'n buurvrou toe. Daai twee vroumense daai deur geskouer tot hulle long opgebreek het. En hom gekry het binne in die stort waar hy homself geskiet het terwyl die water loop. En dan kyk hy my weer in die oë en hy sê, "Ai, dood. As hy maar net met my wou gepraat het." En ons weet tot vandag toe nie sê. Hier sit miskien 'n man of 'n jong man. Ja, meisiekind ook. En jy sit hier so, jy weet, het woel en het verskaf hier in jou binnenkant. Oog en daar so baie bitterheid en woede en haat, en ek weet nie wat alles in jou binnenkant. Dan kom staan Vader God vanmorgen voor jou, en hy sê vir jou, sê Vader, is nou die tyd, om jou braakland te begin ploeg, en uit te haal, nie langer nie. En nou gaan jy vir julle aanwys, hoe Vader op 'n sekere manier begin het, op 'n sekere punt begin het, en toe het dit op 'n sekere punt laat uithardloop, so het ek het ervaar in my verhouding met hom, en in hierdie Godspraak, net laat uithardloop, en het duidelik vir my ingegee het, nou kan dit eers daarby gelaat word, en die mense kan bysit wat hulle wil bysit, maar hulle gaan die boodskap beginne kry, as ek die lyn vir hulle trek, kyk waar begin hy, dis nou die uitploeg van alle skynheiligheid, dis nou die uitploeg van alle voorgee dat ek gered is, die uiterlike teken van godsaligheid, binnenkant, verrotting. Ek kan onthou toe ek 1 jaar Pinksterreeks gehou het in 'n plek hier in die Karoo, in 'n klipkerk daar van die NG Kerk. Dis 'n verskriklike koue plek. Dis 'n ontsaglike koue plek. Dis aan die einde van Mei, Junie gewees, elke oggend -7, en daarna was dit -12.
as jy klaar is die aand in die sessie, en daar sit oor die 200 mense, hulle moes van ver af elke keer ry om te kom, en jy draai om, dan draai jy so kraak, kraak om, jy weet, my fan was daai tyd Pieter Vries gewees, ek het, jy weet, die enigste plek in die nachtmaalshuis, wat ek gebleid langs die pastorie van een van die boere, hulle noem het nachtmaalshuis, aan die andere kant was die pastorie, daai plek is soekhout, hulle kan appels daaraan verpak, daar was een klein sitkamerkie gewees, jylle in die een kant wat am son kry, vooral in die middag, en hy het so jy hutiekie opgebouw, 5 uur die middag, dan sit ek daar, dan begin ek nou vir my voor te berei vir die aand, dit was die woensdagmiddag, ek het net gaan sit, lekker rustig in daai warm sonnetjie, klop aan die voordeur, ek los alles net so stap voor, die staande boer, hy groet nie, hy praat onmiddellik, hy sê, ek weet jy is baie moeilik nou besig om voor te berei, maar asseblief jy moet my help, ek sê vir hom, kom in, maak die deur toe, neem vir hom na die sitkamerkie toe, sit daar op die stoel, ek gaan sit net, hy het skaars op die stoel gesit, skuif hy na die voorkant, en hy sê vir my, gisteraand in die een verduideliking wat jy gegeet het, ek net begin te besef in die kerk, ek is in die verkeerde bloedlijn, ek weet dat ek nog nooit by die Heer uitgekom het, ek het nog nooit by Jesus uitgekom, ek het om nog nooit aanvaar, daar was nog nooit geen geestelike deurbraak nie, maar vir 40 jaar as ek besig om hierdie hele gemeente en gemeenskap te bluf met al my godsdienstigheid, maar ek weet soos wat ek hier voor jou sit, is ek ongered, en terwyl hy so praat, val hy van die stoel af met sy kop op die mat, maar toe sit soos die uitbreek van die Joel, dit bars net op, dit was hier soos so by 5:50 begin hy deur te breek na Jesus toe, ek bly stil, ek praat nie, ek is glad nie by betrokke nie, ek is net besig om hierdie wonderlike activiteite vanuit vaderse vaderhart en vanuit die troonsaal te aanskou, hoe hy moet hierdie man werk, en net is ons hoe dis kan sê, sê breek uit hier en hy gryp die Here Jesus vas, kort lang kan julle nou vir julle net een oomblik voorstel, wat een verskil het in daai gemeente en kerk, en dan ook in daai gemeenskap gemaakt het, hoe daai man voor hulle kon gaan staan het om te sê, vir 40 jaar is ek besig om julle te bluf met al my godsdienst, maar vanmorgen het ek ontmoeting vir die eerste keer in my lewe gehad met Jesus. Dis nou die tyd vir die uitploeg van alle maskerachtigheid en voorgee. By een ander geval wat ek een dag aangekom het nou om daar te gaan seminar aanbied by die dominee en sê vir jou kinders is nou al die huis uit. Hulle is een vreselike vrolijke twee, baie humoristies en snaakse uitdrukkings, kostelike mense. Hy is ook al oorlede. Toe vertel hy vir my soms so terwyl ons die aand nou sitte gesels voordat ons gaan voorberei en bid nou vir die volgende dag in die sessies. Sê vir my, maar wie ek het nou die dag een baie interessante ervaring ek en my vrou gehad. Het was die vrijdag aand en toe sê sy vir my terwyl ons in die bad in die kombuis is, kyk nou daar in die groceries kas. Nou, ek sou nou seker het in die zware kas, het klink nou baie mooier, maar hulle praat nou so. Dan kyk jy nou in die groceries kas en dan sal jy sien daar staan een blikkie Escort, is nou die firma Escort, Vienna Sausages. En hy sê, ek maak die groceries kas oop, en hier staan die blikkie Escort, en dan Vienna Sausages. Haal hom nou uit, en dan maak jy die blikkie oop, en dan snij jy die worsie so in die middel in, want ek wil vir ons toast maak. Hy sê, en ek haal die blikkie uit, en ek maak hom oop, en ek, wat was my verbasing groot, Pilchers vis, van die selfde maatskappy, hy sê die blikkie is verkeerd gelabel, die label spreek een woord, die inhoud spreek heeltemal iets anders daar, en by die ander plek wat ek was, bring die boer van my perskes, ek het in my leven nog nooit sulke perskes gesien nie, dit is sulke groot goed, as ek jou raak moet gooi, gaan jy vir tenminste 3 ure uitwees, die mooiste kleure, dit is te prachtig, toe die boer weg is, breek ek om sommer van die onderkant af op, wat was my teleerstelling groot, kriolend, al die perskes van die virms, uiterlik mooi, binnenkant, kriolend, van alle gemors, is nou die uitploeg van alle leens, is nou die uitploeg van al die verborke sondes, niemand weet dit nie, net jy en vader weet dit, die privaat boesem sondes wat jy so lekker toemaak, dit sal moet kruis toe, dit sal moet uitkom, verkeerde verhoudinge waarin jy betrokke is, jy is getrouwd, maar jy het een verhouding met een ander man of een ander vrou, jy leef een leen tegen jou eie huweliksmaat en tegen jou eie kinders en allemaal rondom jou, en ek haal aan uit die spreekkamer, en jy weet,
dis verkeerd en dit veroorzaak ontzaglijke pijn, maar jy is so vastgevang daan, jy kan nie loskom nie, jy sal moet loskom. Kom, ek sê dit vir jou, Vader God hou nie van hierdie verborgen dinge in sy kinderse lewe nie, wat toegemaak word onder die kombers, waar daar binnen een kas in die hoek weggesit word en daar verrot tot een lijk en tot een geraamte nie. Een of ander tyd gaan hy intree, gaan vir jou roep gee, hy gaan die rooi ligte laat flits, hy gaan die stopstrate opstel, hy gaan die alarms laat afgaan, maar as jy dit nie vat nie, gaan hy die kombers afplik, hy gaan die kas deur oor oopmaak, die geraamtes gaan uitval met die hengske geklater, al vat sy koninkryk een nok, en al kom jy in die skande, maar hy gaat vir hom oopmaak, want hy weet is die goed wat vir jou doodmaak, en vooral een vertroebelde verhouding met hom veroorzaak, hy hou nie daarvan nie, hy gaan een of ander tyd optree, en hy gaan vir jou vastvat daar oor. Jy weet, as daar iemand van julle vanmorgen in hierdie gehoor sit, wat nou op hierdie oomblik weet, daar praat Vader met my, dan wil ek nou vir jou sê, so gauw moontlik, gaan ploeg jou braakland oor die ding. Jy gaan na die vrou toe of die man toe, by wie jy betrokke is. Bely mekaar julle misdade, beteken die mekaar die wat by julle betrokke is, nie die rest nie. Nie die rest nie, los eers die rest uit. Jy gaan, gooi dit nie uit voor een klomp mense nie. Jy gaan na die persoon wat by jou betrokke is, jy gaan praat met die persoon, en mag ons toch nou maar glo dat die persoon sal ook dan al klaar vastgevat word in die binnenkant, en dat hier een versoening kom, dat die ding kan uitgepraat word, kan stop. Dat is net een probleem. Hierdie goeders het die eigen aardige manier, om een of ander tyd uit te kom, en jy sal het moet vuis, jy sal het moet in die oë kyk, want hierdie type van goed het altyd gevolge. En jy sal moet die gevolge hanteer. Ek het al baie keer vooral vir jong christene gesê, jy weet as een mens staan op een punt om nou te kies vir een vleeslike sonde en jy sou net een sekond dink aan die gevolge hiervan, sal jy dit nooit doen nie. Ek wil radikaal wees, ek weet nie hoe kom ek het sê nie, maar ek sal wil radikaal wees. As daar so'n geval vanmorgen in hierdie gehoor sit, en jy hoor nie wat Vader vanmorgen vir jou sê nie, gaan ek vir jou na hierdie seminar, gaan ek vir jou waarborg, gaan vir jou brief gee, binnen week daarna, gaan het in elke geval uitkom. Ek gaan in elke geval uitkom. Ja, moet stop en breek daarmee en terugkeer, en hierdie saak sal moet reggesteld word, al vat het die tyd, al die vleeslike swakhede waarvan ons praat, waarmee ons baie keer is het, jy swig makkelijk voor daardie versoeking, trap makkelijk in daardie slaggat, swakheid of sondige patrone, daai goed sal my moet gebreek word, kruis toegebring word. Verslavings, openlijke verslavings, geheime verslavings, niemand weet daarvan nie, toegesluit, jy weet, toegemaak, niemand weet daarvan nie. Dis niks anders as om te buig voor een afgod nie, want verslaaf beteken, jy is verslaaf aan een afgod wat oor jou heers. Kan nie twee gode in een lichaam wees. En die ene sal moet, die goede sal moet deurbreek, die wilsbesluit moet geneem word, het stop hier, en al vat het die tyd om deur hierdie hele ding te breek, deurbreek gaan ek deurbreek, maar gaan het nie meer saam met my sleep nie. En weet julle, toe het Vader begin dieper raak, ernstig raak. Dit is nou die uitproef van al jou pynlike kinderherinneringe. Pa beeld, pa-verhouding, ma-verhouding, autokraties, militaristies, afstandsverhouding, nooit gehoor dat hulle vir jou lief het nie, nooit op sy hulle skoot gesit het nie. Ek kan onthou, het was een naweekkamp wat ek by een gemeente was. Daar het een oom so altyd aan die een kant gesit, al die lesings, vooral die een net so voor middagete. Hy sit daar so. Ek het later uitgevind, hy is 75 jaar oud, net hy. En na die een lesing wat ek net van hierdie goedjies ingebring het, was die specifiek nou hierdie seminar. Kom hy na, ons gaan preek vir thee, kom hy na my toe. Stap swaar al. En hy sê vir my, jy weet, domein, ek het 5 kinders, hulle is allemaal getrouwd en ek het al hele klomp kleinkinders. Maar nie een van my kinders het ooit op my skoot gesit nie. Ek het nooit vir hulle gesê, ek het vir hulle lief nie, want ek kan nie. Ek het in so'n verskrikkelike afstand huis groot geword, daar is nie emoties gewys nie. Om nou vir my liefde te gee en dan liefde te ontvang, is vir my verskrikkelike moeilike ding. Maar terwyl jy so praat, het ek een besluit geneem. My vrou is al oorlede. En my kinders woon wyd. Maar gaan het nou reël na hierdie naweek. En hy gaan na elkeen toe van hulle. Gaan het met hulle reël.
En hy gaan sit by hulle, en daai meisiekind van my, my seunskind. Hulle is nou al groot, hulle is getroud, allemaal. Het ook al kinders. Maar gaan vir hulle sê, kom sit hier op my skoot. Dit sal die eerste keer in my lewe wees, wat ek 'n kind van my op my skoot laat sit. Dan gaan terwyl ek daai kind vashou, gaan ek vir daai kind in die oë kyk en sê, jy weet pa was nog al die jare vir julle so vir jou so lief, maar ek kon dit net nooit vir jou sê en vir jou bewys nie. Nou gedoen ek dit. En toe hy klaar is, toe sê ek vir hom, oom, doen dit nou. Hy het dit gedoen. Jy het 'n paar weke gevat. Elke kind op sy skoot gesit. Elke kind het hom omhels. Elke kind het hom gesoen. Elke kind het oopgemaak teenoor hom. Dit was 'n totale tyd van herstel wat uit sy brakland gesit het ploeg. Toe kom hy terug Kaap toe. 3 weke daarna in sy slaap die nag. Is hy sommer net huis toe. Maar in die vrede van die Here. Of die oordrag van verkeerde gedragspatrone op jou en verkeerde keuses wat jy gemaak het weer tot gedrag. Innerlike geloftes wat jy aan jouself gemaak het, negatiewe gevoelens teenoor jou ouers en enige persoon, vloeke wat jy uitgespreek het, vertroebelde verhoudings waarin jy leef, wortels van verwerping en rebellie en bitterheid en trots waaruit jy leef. Maak nou net hier in jou 10de breinveld so 'n nota. Vanaand praat ek daaroor. Gaan dit vir jou in die hand gee. Dan gaan ons kyk na hierdie goed waarvan ek nou gepraat het. Dit is my inleidende tot die res van die week. Of die pyn en die seer en die bekommernisse wat jy in jou hart dra vanuit jou kinderjare, van dit wat jy in jou kinderjare beleef het, soos molestasies. Donderdag aand kom ons weer daarby. Vernederings en bespottings wat jy as kind moes verduur het. Mense wat jou gedrop het, beskinder het en beswadder het en besteel het. Jou man wat jou verruil het vir 'n ander vrou, jou net so met die kinders gelos het. Die vrou, jy as vrou het jou man jou gelos en jou net so met die kinders gelos. En nou moet jy pa en ma, man en vrou, alles in een wees. En dit woel en dit werskaf hier binnenkant in jou. Of die emosionele seer wat jy beleef van iemand wat baie naby aan jou skielik dood is en veral die manier waarop dit gebeur het met al hierdie ontsaglike onverwerkte klomp emosies wat rondhardloop. Ek het dit so geformuleer. Die traumatiese ervaring wat jou geruk het en ingedompel het in 'n warboel van emosies waarin jy jouself soek en jy verval het in die diepste depressies en nou sit jy in daai put en jy voel jy kan nie daar uit nie. Vooral die traumatiese verlies van 'n geliefde deur selfmoord, wat vermoor is, motorongeluk, tragedie, natuurramp, maak nou weer 'n nota aan jou 11de breinveld. Woensdag aand, praat ek hieroor. Daai een groot beseerde emosie, gaan net aan hom woensdag aand aandag gee, en die donderdag aand aan die res. Droefheid, die hantering van droefheid, as gevolg, van 'n traumatiese verlies. Toe daar diep in jou menslikheid ingedryf is op 'n onmenslike manier. Deur verkrachting, deur diefstal, ingebreek is in die privaatheid van jou huis. Toe jy veronreg is, benadeel is, en iemand anders bo jou bevorder is. Daardie skok en verwarring wat jy nou nog beleef, omdat jy op 'n te laat stadium uitgevind het, jy is nou die heel tyd 'n aangenome kind. En die gewetenswroeging waarmee jy al die jare sit, omdat jy jare gelede 'n abortie toegelaat het, en niemand weet dit nie. En die seer van om jou werk te verloor, en spanninge van die ineenstorting van jou finansies, jou besigheid bankrot gegaan het, en daar's bedrog wat jy gepleeg het, en daar's 'n hofsaak op pad. Al die emosies van 'n terminale siekte wat by jou gediagnoseer is, met 'n swak prognose. By jou man, en by die vrou, en by die seun. Seun is intussen tyd oorlede. Vrou is oorlede, man moet elke 3-4 maande opgecheck word. Al 3 in 1 gesinslede. Of jy het agtergekom iets is nie lekker met jou liggaam nie, toe gaan jy vir ondersoek en toe word dit aan jou bevestig, jy is HIV positief en toe skakel het so wragtig oor na vigs toe. En jy sit binne in so gehoor, niemand weet dit nie. En jy sal verbaas wees net te loops as ek my by hierdie gemeente waarin ek nou behoort,
dit kan sê, oor die hele land, waar ons by verskillende denominaties en eredienste, sulke type van sessies staan, waar mense daarna, na my te kom, en sê, daai wat jy genoem het van die vigs, dis ek, maar niemand weet dit nie. Het jy al met hierdie mense gesels? Broer, het jy al een pad met hulle gestap? Het jy al ingekom in hulle leefwereld, om net vir een tyd saam met hulle te leef? Soos nou een dag in een groot gemeente waar die predikant met sy dochter voor die gemeente verskyn het om haar vast te hou, en vir hulle te sê, wat nou in die rapport alles van ons gesê is, is waar. En daar is een sientjie gebore uit daai hele verhouding. Die sientjie, ma's HIV positief, pa, kerel, die sientjie is met vigs in hom ingebore. Hy was 4 jaar oud op daai stadium toe ek by daai gemeente was. Hulle die oggend het erken het voor die gemeente. En dit vir hulle uitgebring het, die pa wat die dominee van die gemeente is, met die meisiekind van. Toe hulle klaar is, begin die gemeente opstaan. En hulle kom, is een baie conservatieve type gemeente. Maar hulle kom allemaal gestap. Hulle maak een kring rondom die dominee en sy dochter. Hulle leef hulle die hande op. En hulle begin vir hulle te bid. En hulle sê vir hulle, ons staan by hulle. Hulle is vandag bezig om oor die hele land hulle getuienis te gee. Tot by die algemene synode van 2005 het hulle opgetree. Wow. Al die verwarrende emoties wat in jou gevind is, deur die ervaring van een Godverlatenheid. Toe jy in jou finale angst gekom het, en toe roep jy tot God en tot die hemel, en al waarmee jy te doen gekry het, is een swygende God en een swygende hemel. Gesin wat ons ken van julle ken hulle ook, waar die man daar die vrou met 7 kinders net so gelos het. En hy is weg. Mense het gehelp, 1 persoon het gehelp, vir hulle huis beskikbaar gestel, hulle het nou gesettel geraak in die huis, kort lank. Eerste 4 was die ochend nou al skool toe, die ander moet nou versorg word, maar die ochend het net vir hierdie vrou te veel geword. Voor haar besige pad, sy tussen die karre gaan staan op die wit streep, met die wit zakdoek, en het geswaai in die lucht en gesê, "Wee, hier is ek, sien jy my nog raak, weet jy nog van my, het jy miskien my adres verloor, is ek hoegenaamd nog op die agenda." Toe ek het hoor, het ek van gesê, weet jy hoe trots is ons op jou. Sy het daar braakland gesaan, die ploeg binnen in die teerpad, en hoe die liewe Here net die en die mense sy levens ingegryp nie. En toe raak vader baie ernstig, dis nou die uitploeg van jou eie geestelike bankrotskap. Dis nou die uitploeg van al jou geestelike louheid en jou geestelike passiviteit. Jou eie wereldsgesindheid in die vlug met jou pijn en seer weg van vader na wereldshulp, terwyl hy reeds vir jou die oplossing aan die kruis gegee het. Dis nou die uitploeg van al jou biddeloosheid en geen liefde vir verlorenes nie, en dat jy net jou eie lewe leef, nie net jy as persoon nie, maar ook 'n gemeente. Een gemeente kan so besig raak met sy eie programma, dat hy die eindelike punt, namelijk Jesus, mis. Dit is dan dat ek vir die gemeente sê, stop alles, stop al julle programma, gaan grond toe, mat toe, aangezig toe, en gaan begin weer 'n slag uitvind by vader, waarmee hy besig is, sodat hy vir jou kan inskakel by sy program, en hy deur jou kan werk dit wat hy gewerk wil hê. En jy nie so besig is binnen die gemeente, dat jy by hom verby hardloop nie. Dit is nou die uitploeg van al jou negatieve denke oor jouself, en oor alles wat met jou gebeur het, en wat die lewe aan jou gedoen het, en wat mense aan jou gedoen het, en nou sit jy met al die negatieve opgehoopte, opgekropte, negatieve gevoelens vanuit die denke, en nou sit jy met die depressies, met die schizofreniese persoonlikheid, met die perfectionisme, met die fijn gevoeligheid, en makkelijk geïrriteerd, en humeurig, en angstig, en bevrees, en bevoeterd.
Dis nie nodig dat jy met al die goeders nou moet saam sleep en saam loop nie. Dis nie meer nodig nie. Nie nodig nie. Laat nie nodig nie. Nie net jy as persoon nie. Maar ook jou huwelik. En jou gesin. As jy nou hier voorstaan waar ek nou staan, jy kyk nou so vir allemaal. Want ek kyk vir julle. So vir allemaal. Kan ek net een ding sê, wauw, julle sit so mooi hier so opgedres, jy weet, julle het moeite gedoen, mooi netjies aangetrek, alles, blyk perfect, maar niemand van ons weet wat achter die toedere van jou huis, en vooral achter die toedere van jou slaapkamer aan die gang is nie, want daar word alles verborgen gehou, en hy werk in die verborgende, sê die Here, hy werk in die verborgende, dit wat daar verborgen gehou word, dis waar hy wil inbreek, en sy kinders sy hele bestaan. En nou kan julle vir my vraag, maar hoekom? Hoekom wil vader hierdie hele saak doen van hierdie uitploeg van die braakland? Hy wil hê dat sy bruid moet nou rein kom, al die foutjies in die rok moet nou uitkom. Hy wil 'n skoon kanaal hê, waardoor hy kan vloei met sy lewe en Christus in jou kan beginne deurvloei in hierdie skoon kanaal in die wêreld. En, hoor nou wat ek sê, vir die insameling, van die laaste oes, vir die insameling, van die laaste oes, daar gaan nie nog een ander oes wees, dis nou die insameling, vir die laaste oes, en vader wil hê, dat sy kinders moet nou klaar kry, met allerlei jou goeterkies, dit moet nou klaar kom, ons moet nou loskom daarvan, die grootste ding waarvan hy jou verlos het, is van jouself, sodat hy nou sy plan kan werkelijk, in hierdie land, vooral waarin ons leef, kan nou begin uitvoer, door Christus vergestald, dier een skoon kanaal as die lichaam van Christus rein bruid, en homself so vergesteld aan hierdie wereld vir die insameling van die laaste oes, en mense vraag vir my, nou moet ek het nou gaan oopmaak voor die gemeente, moet ek nou alles gaan uitbring voor een berader, ek praat nie daarvan nie, praat glad nie daarvan nie, ga na vader toe, gaan praat met hom, hy is jou pa, en die Heilige Gees is jou beste berader, en jy is jou beste terapeut, jy weet, gaan trek jou kring, gaan trek jou kring, al trek jy hoeveel kring, al trek jy lang kring, trek jou kring, begin daarmee, jy daar in die kamer gaan, vat jou stuk bord kruid, en trek jou kring, gaan daar waar jy kan vir jou afsonder, en jy veilig is, gaan vat jou stok, en trek daar in die grond te kring, en klim in die binnenruimte van die kring, en sê vader, begin het te werk, binnen die ruimte, van hierdie kring, begin by my, maar ek het ding om recht te maak met u, ek het ding om recht te maak met my vrou, met my man en my kinders, en weet u net terloops, hierdie dinge is in ons land aan die gang, dit word net nie uitgesaai oor die radio en op die televisie nie, ons is getuies daarvan, waar kinders na die ouers toe terugkom, om te sê, ons het teen julle gesondig en teen die gesag van die Here, maar omdat ons by die Here uitgekom het, en ons saak moet om recht gemaakt het op die geestelike kamp, wat ons verlede week bygewoon het, kom ons om hierdie saak met julle recht te maak, en ons wil ons graag nou as kinders, vier van hulle tieners, wil ons nou, onszelf, aan julle discipline, onderwerp, want ons onderwerp ons, aan die gesag van Christus, wat die hoof van hierdie huis is, ek haal hulle aan, terloops net, ek het toe gaan kyk waar staan die tweede gedeelte, die tweede uitdrukking, hy staan in Hosea 10 vers 12, ou vertaling, braak vir julle braakland, nuwe vertaling, ploeg vir julle nuwe land is altyd die simboliese van een dieper geestelike dimensie, van een hoër vlak, van een nuwe seisoen, van een nuwe geopende deur, ek geloof, van 1978 af, wat hy een pad met hierdie gemeente gestap het, en jy het gesê, volgende jaar is het 40, hoor julle, woestynreis deur, nou is ons op pad reg Kana toe, baie stof tot dankbaarheid in hierdie woestynreis, die ewigheid terloops, as ek myself kan onderbreek, die ewigheid sal een dag openbaar, wat die Here God gedoen het in die geskiedenis van Suid-Afrika geestelik, deur die beslaglegging van hierdie gemeente 1978, toe was 21 lidmate klaar aan die gang, ons noem maar lidmate, groepie van 21, klaar aan die gang met die naam Logos. En toe Christus geboort is, bedank die NG Kerk het in 1978. En hulle omgevraad om die voorganger te wees van hulle as 'n selgroepie, het vader onmiddellik ingebreek vanuit die hemel, en 'n stuk geskiedenis vir sy koninkryk geskryf het in hierdie wêreld vanuit hierdie
deel van die land, waarvan net die eeuwigheid een dag gaan getuig word. Ek glo uit vir julle, vir ons gebring tot hier. Maar vanmorgen kom sê vir julle, ek wil julle nou van hier vat na daar. Nieuwe land. Een nieuwe seizoen. Een nieuwe dimensie. Nieuwe deure wat opgaan. Een nieuwe jubeljaar. Waarin ek nou hier die gemeente wil inlei. Maar dan sal jy met jou braakland ploeg. Dan sal ons as gemeente maar moet ook grond mat aangesig toe. Om ons braakland te gaan ploeg en jou kring te gaan trek. En weet julle, hierin gaan die Heilige Gees ons help as ons berader en die beste psychiater en sielkundige wat ons het. Van vanavond af. Divine appointment. Want dat was een divine intervention. Vanavond. Die vorming van jou gedragspatrone, hoe het gekom dat jy die mens geworden het wat jy nou is en hoe kom jy maak wat jy maak. Vanuit vanavond, sy sessie, praat ek met jou morgen aan. Oor laas swak selfbeeld, daar kom ons al klaar by die sluitsteen, geef jou die oplossing daarvan en die specifieke lering wat ons daar gee om by die heel oplossing daarvan te kom. Dinsdag aan, vanuit vanavond sy lesing, depressiviteit, en ons gaan nie nonsens praat nie. Ek gaan diepsinnig daarover praat met die kerndeel wat ons daar vir jou wil deurgee. Woensdagavond, droefheid, die hantering van droefheid as gevolg van 'n traumatiese verlies. En ek gaan vir jou die bietjie breër prentjie ingeskoop is daagie en die begeleiding wat dit betref. En donderdagavond, die geneesing van gewonde emoties, hardloop na 'n spesifieke punt toe met 'n baie spesifieke boodskap waarmee ek wil afsluit. Elke aand 7:00, van 6:00 af is die koffiekroeg al oop van vanavond af. Vanavond 7:00 ook. Dwars dit tot donderdag aan toe. 6:00 koffie shoppie is oop en ons kan net soos verlede jaar lekker eers om sit en koffie drink en gesels. Na 7:00, dan gaan ons begin vir al in die week, ons gaan vir julle nie 7:00 vastmaak en ons gee so 'n spasiekie. Maar kom asseblief, ek weet, dit is moeilik, dit is 'n stadsgemeente. En ek wil toch vraag, dis nou baie, hoor net wat ek sê. Kleinkindertjies, baba, kleinkindertjies, moet hulle toch nie in die gehoor inbring, laat hulle maar opgepas, wat is die vir hulle nie. Die een ouwer moet hulle oppas en die ander ouwer kom, as jy nie kan mense kry wat hulle oppas, laat hulle toch daar rustig wees. Die rede kom ek dit vraag, is dat jy moet so ingestem wees op wat ek sê, want dit is diep stof, dit is nie oppervlakkige goed nie, en jy moet elke sekond by my bly, en daar moet niks wees wat jou aandag aftrek of wat jou verdeel nie. Kom op die manier, bring jou aantekeningboekie saam, maar gaan vir julle heel wat goedjies ook in die hand gee, ons gaan vir julle help om het weer te laat vasval. Maar asseblief, kom, as jy van die werk afkom, moet jy nou nog een aantrekkie, kom soma net so, as jy onder die trekker, of onder die bus, of onder die vrachtmotor, of onder die kar uitklim, met jou overall, dis een mooi Afrikaanse woord. Lekker geolie man, lekker geolie. Kom soma net so, bring jou voertuig saam, ons gee om een goeie diens hier. So, ons wil vir jou hier hee, sit net hier by my, moet toch nog nie weer daar wyd en suid gaan sit, kom sit hier by my. En dankie Gerrit, dankie leierskap, dankie gemeente, dat julle hierdie week gaan afsonder, dat ons hierdie goed kan bespreek. Hy sny na twee kante toe, hy geef vir jou die begeleiding om uit jou dinge uit te kom. Maar aan die ander kant, rus hy vir jou toe, om ander mense sinvol te gaan help, is een stuk toerusting wat ons ook vir jou gee. Ja, wow, dankie Vader. Dankie vir dit waarmee u besig is, en dat ons betrokke kan raak daarby. Ons wil by u en by u program en by u werk betrokke wees, en u toelaat om deur ons te werk. Dankie vir wat u in hierdie week gaan doen, en dankie vir dit wat u reeds besig is om te doen. Amen. Kyk gou vir my. If you have a setback, do not step back, because God is there with a comeback. Your test will become your testimony, and your mess will become your message. En ons sal elke hand vir jou enetjie bysit. Voordat ons my liedjie gaan sing, kyk vir my. Kyk gou vir my. Die genade van ons Here Jesus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid
en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees is met julle allemaal. Amen. Nou gaan ons my liedjie sing en daarmee gaan ons afsluit. Ken julle nog my liedjie? Jy vat jou hand, jy druk om teen die bors en jy sê, julle gaan dit nou sê, ek gaan net die eerste versie sing. Die rest is so makkelijk. Jy vat jou hand, druk om teen jou bors en jy sê, I see Jesus in me. And I see Jesus in me, in my life, in what I do. I see Jesus in me. En dan draai ons na mekaar en ons wys vir mekaar en sê, And I see Jesus in you. And I see Jesus in you, in your life, in what you do. I see Jesus in you. Dan kyk ons mekaar in die oë en ons sê, And I love Jesus in you. And I love Jesus in you, in your life, in what you do. I love Jesus in you. Kan julle agterkom, ons het hom nou getrek, nê? Ons het hom getrek tot daar by Bonnievale. Nou gaan ons omhou net tot hier as ons staan, en dan gaan ons omlek op die noodsing. So kom, staan saam met my. Jy vat jou hand, party staan stadiger op. Jy vat jou hand, jy druk om in jou bors en jy sê, I see Jesus in me, and I see Jesus in me, in my life, in what I do. I see Jesus in me, draai na mekaar, and I see Jesus in you. And I see Jesus in you, in your life, in what you do. I see Jesus in you, in die oor, and I love Jesus in you. And I love Jesus in you, in your life, in what you do. I love Jesus in you. Stap nou na mekaar, druk mekaar, ander man se vrou net om die skouer. Seën mekaar. Sien julle vanaand 7:00, asseblief.